Om die elemente van risiko te verstaan, is noodsaaklik om onsekerheid binne 'n organisasie te bestuur. Hierdie elemente sluit verskeie faktore in wat bydra tot die waarskynlikheid en impak van risiko's. Risiko-elemente behels waarskynlikheid en gevolg, wat die waarskynlikheid van 'n risikogebeurtenis en die potensiële impak daarvan verteenwoordig. Risiko's word beïnvloed deur eksterne faktore, soos markneigings en regulatoriese veranderinge. Interne faktore, soos organisatoriese struktuur en kultuur, vorm ook die risikolandskap. Die tydhorison van 'n risiko, onmiddellik of langtermyn, beïnvloed die prioritisering daarvan in besluitneming. Hulpbronne wat beskikbaar is om risiko's te bestuur, soos kapitaal en personeel, beïnvloed risikostrategieë. Eksterne druk, insluitend belanghebberverwagtinge en mededinging, kan risiko's versterk. 'N Omvattende begrip van risiko-elemente maak voorsiening vir meer effektiewe risikobeperkingsstrategieë. Die identifisering van hierdie elemente help organisasies om risiko's wat hul doelwitte kan beïnvloed, proaktief aan te spreek.